Daar sê, hallo julle, weer vir my voorreg om hierdie week by julle te kan wees. Dis week 5 van ons hele reeks oor aanbidding. Ek hoop jy het 'n lekker koppie koffie daarso by jou en ek hoop dat julle lekker eet. Daar's van julle live groeps wat ek weet mense ongelooflik baie lekker eet, soos oom Hugo en Tannie Lorette hulle se live groep as hulle nie besig is met hoenderpote nie. En ek weet ook daar by Stefan hulle in die Lapa, manne, ek het al daar bebotie gehad wat ongelooflik lekker is. So ek weet dat van julle is wat lekker eet. Ek weet nie of julle al geëet het en of julle nou gaan eet nie, maar hierso is 'n bietjie ietsie om aan te kou. Vandag gesels ons oor wat worship nie is nie. Wat aanbidding nie is nie. Daar's 8 punte waar ek wil gesels en dan na dit wil ek hê julle moet ook gesels en as julle welkom om nog punte by te sit van wat julle dink worship nie is nie, maar wat ons dit gemaak het. Jy sien daar's in die kerk sekere goeders wat ons worship gemaak het wat worship nie is nie. En ons wil vandag so 'n bietjie daar gesels. Die eerste punt is worship is nie om iets te bring vir die gemeente nie. So baie gemeentes het hierdie mindset, dat die oomblik wanneer ek besig is om te worship, is dat ek liedjies moet sing, dat die songs wat ons moet doen, die manier hoe ons die songs doen, dat dit alles sal gaan oor die mense in die kerk, om die mense tevrede te stel, sodat die mense saam kan sing, sodat die mense sal uitloop en sê, wow, ek het die aanbidding vandag geniet. Newsflash, die worship gaan nie oor enige mens nie, die worship gaan nie oor enige persoon in die kerk nie, en die worship gaan ook nie oor die gemeente nie. Die worship gaan oor Jesus Christus self. So worship is nie om iets te bring vir die gemeente nie. Worship is om iets te bring vir die koning van die konings. Die tweede een is, worship is nie 'n show of 'n feel-good moment nie. Sjoe julle, ek onthou rukkie terug, eintlik 'n hele rukkie terug, was Roxette hier so gewees in die land. Ek weet nie wie van julle die voorreg gehad om so 'n bietjie na hulle te gaan luister nie. Nou ek dink julle ken my ook al. Ek hou nie baie van sekulêre musiek nie. Dis 'n persoonlike oortuiging by my. Maar daar's sekere musiek 60s, 70s en dan van die musiek in die 80s waarvan ek nogal baie hou. Wat ek so nou en dan na sal luister, en as ek sê nou en dan is dit een keer 'n jaar as ek op vakansie is en saam met my familie tyd spandeer. Maar daar's 'n band waarvan ek baie hou en dit is Roxette. En ek het nie die voorreg gehad om soontoe te gaan nie. Maar as jy dink by jouself die volgende. As jy na 'n Roxette konsert toe gaan en Tannie Roxette stap op met haar lekker wit spatjie hare en sy begin sing, "It must have been love." Jy weet, en jy's binne in daai moment en jy sing lekker saam, en jy stap daar uit en jy dink by jouself, "Wow, wat 'n amazing show." Hier is die ding. Die oomblik wanneer dit so voel in die kerk, dan het ons dit gemis. Maar die oomblik wanneer die worship gaan oor 'n show, dan het ons dit heeltemal gemis. Julle, daar moet onderskeid wees tussen 'n Roxette konsert en 'n worship oomblik binne in die kerk. Daar moet onderskeid wees. Dit kan nie dieselfde wees nie. Die oomblik wanneer ek nie ruimte gee vir Heilige Gees nie. Die oomblik wanneer ek nie besig is om te doen wat Jesus wil hê ek moet doen nie, en die oomblik wanneer die struktuur nie is soos wat hy graag wil hê dit moet wees nie, is ek juis besig om dit te maak soos 'n show. So worship is nie 'n show nie. Dit is ook nie 'n feel good moment nie. Ons is nie hier sodat jy kan goed voel oor jouself nie. Ons sing nie sodat jy kan beter voel nie. Ons sing nie sodat jou hartsnoere geraak kan word soos wat sekere sekulêre musiek doen nie. Dis nie hoekom ons sing nie. Ons sing vir hom. Die fokus is op hom. Die derde een is worship is nie karaoke nie. Julle, dit is so belangrik om hierdie te weet. Die oomblik wanneer ek besig is met karaoke, is ek besig om myself in te leef in hierdie song. Dit gaan vir my oor die woorde. Dit gaan nie eers vir my oor die betekenis van hierdie woorde nie, maar dit gaan vir my oor die musiek en die fun wat ek het en weet my vocals en my vriende wat vir my lag en al hierdie goedjies. Worship is nie karaoke nie. Ons is nie besig om af te show oor ons vocals nie. Ons is nie besig om net die woorde te sing nie. Dit gaan actually oor die betekenis van die woorde. Weet jy dit? Dat dit so belangrik is vir ons om te weet dat die oomblik wanneer ek sing, dat ek dit moet bedoel wat ek besig is om te sing. Jy weet, ons het al soveel liedjies, al soveel van die ou liedjies ook, soos byvoorbeeld More Love, More Power. Die oomblik wanneer ek dit sing, dan moet dit regtig my hartsbegeerte wees om meer van sy liefde en meer van sy krag te hê. Maar as dit karaoke is, dan gaan dit 'n lekker song wees en ek ken die woorde en omdat ek die woorde ken en die song 'n nice beat het,
gaan ek lekker saam sing. As die song verby is, weet ek nie eers wat ek gesing het nie, en ek het eintlik eers niks vir die Here gebring nie. Worship is nie karaoke nie. Die vierde punt is, worship is nie iets wat ons doen om die program vol te maak nie. So ek kan nie vir julle hierdie meer genoeg stres nie. Dis nie iets wat ons in die program sit, sodat ons vir 2 ure kan kerk hou nie. Dis nie iets wat ons in die program sit, want wie wil nou net kom luister na 'n preek nie. Dis nie iets wat ons in die program sit, sodat dit oploop kan hê na enigiets nie. Daar's 'n rede hoekom aanbidding daar is. Daar's 'n rede hoekom ons worship, daar's 'n rede hoekom ons 'n musiekspan het, wat iets bring vir die koning van die konings. Want die oomblik wanneer ons as 'n liggaam saamkom, het ons die voorreg om danksegging te kan bring vir wie hy is. Om ons fokus te kan bring op wie hy is. Om ons alles vir hom te kan gee, saam, korporatief. Daar's 'n rede hoekom aanbidding deel is van ons program. Baie mense wens dit ons aanbidding kan verbygaan sodat hulle na die preek kan luister. Ek wil vir julle sê, dat as dit die gesindheid is, moet ek aan al die pastore ophou preek. Want aanbidding is om te kyk na die een oor wie dit alles gaan. Aanbidding gaan daaroor om te kyk vir Jesus. Die oomblik wanneer ek preek, kyk jy vir my, en jy hoor wat ek sê, en hopelik gaan dit wat ek sê, gaan dit oor Jesus, en raak dit jou hartsnoere. Maar dit gaan nie oor 'n feel-good moment in die preek selfs nie. Dit gaan oor om Jesus te kan ontmoet. Dis waaroor worship gaan. 5. Worship is nie 'n setup vir die preek nie. Het jy al ooit gewonder, hoekom is worship eerste in die program? Hoekom worship ons eers en dan preek ons? Hoekom is die volgorde so? Dink julle ons maak dit net so omdat ons dink dis 'n goeie idee? Ons maak dit net so want dit help die pastoor om lekkerder te preek, want ons het die mense se emosies bietjie aangeraak, en ons het die mense net so bietjie gefokus gekry, so dan preek die pastoor lekkerder. Dink julle dis die rede hoekom ons worship voor die preek sit? Dis nie die rede nie. Weet jy dat in die Ou Testament was daar 'n stam gewees met die naam van Juda. Elke keer as daar oorlog was, het Juda opgetrek, en Juda moes eerste gaan voor enige ander stam as hulle in oorlog ingaan. Weet jy dat Juda beteken praise? Dit is so belangrik vir ons om te weet. Familie, ons is besig in 'n geestelike oorlog, en Pastor Tersius gaan nog met julle gesels oor aanbidding as deel van oorlogvoering. Ons is besig in 'n geestelike oorlog. Ons gaan doen die worship juis eerste, want praise gaan eerste. Dis 'n Bybelse metode, dis 'n Bybelse manier van hoe dit moet gebeur, dat aanbidding eerste gaan. Dit is hoekom dit eerste gaan. Dis nie net iets wat die preek lekkerder maak nie, of maak dat ek meer uitsien na die preek nie. Nee, ek is regtig besig om iets uit te sorteer in die gees. Ek is regtig besig om grond voor te berei. Ek is regtig besig om geestelike oorlogvoering te voer, maar meer daaroor in Pastor Tersius se gedeelte oor dit. Punt 6. Worship is nie oor 'n persoon nie. Ek dink jy weet hierdie nou al, dat worship gaan nie oor jou nie. So dit gaan nie oor hoe lekker dit vir jou was nie. Dit gaan nie oor hoe lekker jy kon saamstem nie, sing nie. Dit gaan nie oor hoe lekker die songs vir jou was nie. Dit gaan nie oor die ervaring wat jy gehad het nie. Dit gaan nie oor die persoon wat die worship lei nie. Dit gaan nie oor enigiemand wat in die band is nie. Dit gaan nie oor die drum solo wat daar is, of waar 'n gitaar solo is. Dit gaan nie oor dit nie. Dit worship gaan nie oor 'n persoon nie. In die oomblik wanneer ons dit oor 'n persoon maak, is ons besig met afgoderry. Dan beteken dit dat daai persoon belangriker is as die God vir wie ons sing, die koning vir wie ons sing. En ons kan dit nooit belangriker maak as oor Jesus nie. Worship gaan nie oor 'n persoon nie. 7. Worship is nie 'n reaksie op my emosies nie. Dit is 'n reaksie op hom en sy waarheid. Weet jy hoe belangrik is dit om te weet? Kom ek sê so. Ek het al so verkeer, dan na die diens sê die mense vir my, hulle was so geroer in die aanbidding, of die aanbidding het hulle harte so aangeraak. En hoor my, daar's niks verkeerd daarmee nie. Maar dan het ek al gehoor dat mense sê, ek het niks ervaar aan die aanbidding vandag nie. En dan is my vraag maar hoe die aanbidding nog steeds gelyk? Want hier is die probleem. As my aanbidding gedryf word deur my emosies, dan beteken dit dat my aanbidding wipplank gaan ry. Dan gaan ek partykeer in die mood wees om Jesus te aanbid, en ander kere nie in die mood wees om hom te aanbid nie. Dan gaan dit vir my afhang wat se song speel, gaan vir my afhang wat se worship leader lei, want dit hang af van wat se mood ek is. Maar newsflash, worship gaan nie oor ons emosies nie.
Dit gaan oor die waarheid van wie hy is. Dis 'n reaksie daarop. En ek wil vandag vir jou sê dat die waarheid van wie hy is, wag nie vir 'n emosie nie. En 'n emosie bepaal ook nie die waarheid van wie hy is nie. En as ons dit kan regkry om te weet dat die oomblik wanneer ek hom aanbid as gevolg van die waarheid van wie hy is, dat ek hom aanbid vir wie hy is en die feit dat hy nooit verander nie, dan gaan my aanbidding nogal regtig baie konstant wees. Familie, dit gaan nie oor ons emosies nie. Dit gaan oor ons koning. Dan die laaste gedeelte. Worship is nie tyd om te ontvang nie. Baie mense wil die worship gebruik om vol te word. Baie mense wil die worship gebruik vir hulle. Dat hulle 'n nice moment kan hê, dat hulle 'n feel good moment kan hê. Worship is nie tyd om te ontvang nie. Worship is tyd om te gee. Onthou julle ons tweede sessie waar ons gesels het oor Mary of Bethany, hoe sy letterlik van haarself gegee het, hoe sy letterlik daai duur parfuum oopgebreek het en dit haar iets gekos het. Worship gaan oor om iets te gee. Dit gaan nie oor om iets te ontvang nie. Maar hier is die amazing ding van ons koning. Die oomblik wanneer ons regtig gaan bid in gees en in waarheid en die oomblik wanneer ons regtig vir hom iets gee, dan kom gee hy. Dan kom maak hy ons vol, dan het ons ervaring met hom, dan het ons 'n ontmoeting met hom. Is dit nie amazing hoe onselfsugtig ons koning is nie? Worship gaan juis oor hom, en terwyl ons dit oor hom maak, dan kom maak hy dit oor ons. Wow. Maar hier is die amazing ding, en hierdie is wat ek wil hê jy moet weet, dat Jesus dit oor ons dan maak. Ons maak dit nie oor onsself nie. Jesus maak dit oor ons. En dit is hoe ons vol word. So as ek in die worship ingaan, sodat ek kan vol word, gaan jy vir die verkeerde rede in die worship in, want worship gaan nie oor om te ontvang nie. Onthou wat die skrywer van Hebreërs sê in hoofstuk 13 vers 15. Hy sê, therefore, by him, dis nou deur Jesus, let us continually offer the sacrifice of praise. Sure, weet ons offer nie meer vandag skape, bokke, duifies en al die goedjies nie. Ons offer nie meer daai goed nie, maar ons offer onsself. Ons offer ons eie wil, ons offer ons eie emosies, ons offer dit wat ek graag wil hê, my eie begeertes. Die oomblik wanneer ek kom vir aanbidding, my aanbidding moet my iets kos. Die oomblik wanneer ons aanbidding ons niks kos nie, kan ons onsself die vraag afvra, is dit regtig ware aanbidding? Is ek regtig besig om vir die koning iets te bring? Familie, 8 punte van wat worship nie is nie. En ek wil hê julle moet sommer nou 'n bietjie gesels ook daaroor in julle live groups. Gesels bietjie oor nog 'n paar punte wat julle kan noem, wat worship nie is nie. Gesels oor van hierdie 8 punte wat ek nou oor gechat het en brei bietjie uit op van die punte. Dalk stem van julle nie saam nie, dit sal goed wees as van julle met mekaar bietjie kan redeneer ook daaroor. Ons sal nie ons dit neem daaroor nie. Maar live group leiers, julle is gereed en reg om oor te vat. Kom ek bid vir ons. Here, leer vir ons wat worship is. Mag ons nooit wat worship nie is nie, deel maak van ons lewens, deel maak van ons gemeente nie. Mag ons konstant besig wees om te doen wat in u hart is, wat u begeerte is, en dat ons besig sal wees met wat worship werklik is, 'n fokus en 'n offer vir die koning van die konings. Ons hier daarvoor in Jesus naam. Amen. Geniet die vrae, julle lekker kuier.